Een koppie koffie kan die einde van die aand met nog 'n wyle uitstel voor ek huis se kant toe staan. Goeiemôre luisteraars en welkom by jou eerste koffie en kontrakte van 2025. Ek is Pieter en vandag het ek vir julle 'n stukkie belangrike finansiële nuus wat die eiendomsmark dalk moontlik of definitief gaan beïnvloed. Vroeër vanmiddag het die Suid-Afrikaanse Reserwebank aangekondig dat hulle die repo koers met 25 basispunte verlaag, wat dit natuurlik vanaf 31 Januarie effektief op 7.5% plaas. Hierdie verlaging is vir huiseienaars en voornemende kopers baie goeie nuus, aangesien dit maandelikse verbandpaaiemente verlaag. Natuurlik vir diegene wat dit oorweeg om in die eiendomsmark te belê, is hierdie rentekoersverlaging ook 'n gunstige finansiering opsie wat dan nou vir jou voorlê. Dit is egter belangrik dat ons almal moet onthou dat lae rentekoerse ook 'n invloed op jou spaargeld se opbrengste kan hê. Want natuurlik as die rentekoers te verlaag en die repo koers verlaag, dan gaan die rentekoerse van die spaargeld ook af. Die groot vraag is natuurlik, gaan hierdie verlaging genoeg wees om 'n merkbare verskil in die mark te maak, of moet ons verdere verlaginge verwag? Wat dink julle? Deel gerus julle menings met ons op sosiale media. En die volgende vergadering van die Monetêre Beleidskomitee is natuurlik geskeduleer vir 20 Maart 2025. Ons sal dus fyn dophou om te sien of daar verdere aanpassings aan die rentekoers gemaak sal word. Dit was dan natuurlik koffie en kontrakte vir vandag. Dit was maar 'n kort enetjie, net so ter inleiding van die nuwe jaar. Dankie dat jy ingeskakel het. Bly op die hoogte van jou eiendomsnuus en onthou, 'n ingeligte koper is 'n slim koper. Tot volgende keer. Totsiens. The views expressed in this podcast are for informational purposes only and should not be construed as legal or financial advice. Always consult with a qualified professional before making any real estate decisions. Nog een koppie koffie kan die einde van die aand met nog 'n wyle uitstel voor ek huis se kant toe staan, want te skielik is die tyd verby en sal ek haas my ry moet kry. Te gou moet ek groet en huis toe gaan. Nog een koppie koffie voor ek gaan.